ons gaan nou luister wat se jeugliteratuur is daar beskikbaar vir die komende maand en natuurlik die kinderboeke wat jy moet aanskaf vir jou kleingoed sodat jy dit saam met hulle kan lees en dit geniet. En ek wil net vir die ouerder leser sê, of as jy nie een leser is nie, sal jy dit dalk nie verstaan nie, maar partymal is hierdie jeugliteratuur van uitstekende gehalte en soms beter as volwasse fiksie of nie fiksie. So as jy 'n bietjie van 'n breuk wil neem in jou leespatroon, kry vir jou iets soos Bethel se Berg of Fanny Viljoen se Offers vir die Vlee. Daar is onskatbare waarde in jeugliteratuur. Maak nie saak wat jou ouderdom is nie. Ons is mos maar net so oud soos wat ons dink ons is. Goeiedag aan al die luisteraars aan die Overberg. Dis weer Nadine en ek is hier om te gesels oor die maand se boeke. Ek hoop van harte julle almal is veilig en droog na die wille reens van vroeër. Winter is beslis om die draai en as jy soos ek is, is dit definitief 'n perfekte tyd vir kaggel aansteek en kombers en naderhark en natuurlik opkrul met 'n heerlike boek, is wat ek al die hele dag doen. Die eerste boek waar ek wil gesels is Suidoosterdraak. Oupa en sy kleinkind gaan op 'n wille en wonderlike avontuur af strand toe tydens 'n storm. Daar vind hulle draakvoetspore, draakjuwele en selfs 'n draakbaba. Maar wat sal gebeur as hulle die regte Suidoosterdraak vind? Hierdie pragtige prenteboek is vir die heel kleintjies en is geskryf deur die befaamde Diane Hofmeyer. As jy hulle vroeër vanjaar kits in Parys aangekoop het, sy was ook daarvoor verantwoordelik. Hierdie word gelyktydig in Engels as Storm Dragon uitgegee en ja, dis so reg in lyn met die weer wat ons nou beleef. Ek sal dit beslis aanbeveel vir die heel kleintjies gaan koop het sommer nou, dis 'n pragtige boek. 'N Boek wat my behoorlik meegevoer het, was Elixir deur Frenet van Wyk. Dis 'n jong volwasse fiksieroman en dit is ideaal vir die ouetjies wat hou van 'n langer storie, 'n bietjie van 'n langer roman. Die storie speel af in Ierland en dit het 'n bonatuurlike twist. Daar's vampiere, daar's romanse, daar's baie aksie en ja, dit is nogal soortgelyk aan die trefreeks Twilight wat so 'n paar jaar gelede die wêreld op sy kop gekeer het. Daar's selfs flieks van gemaak, maar hierdie is in Afrikaans en dit is bitter lekker. Ek dink vir 'n lekker wintersnaweek gaan koop om definitief. LAPA en Penguin Random House het 'n nuwe druknaam genaamd Luca en hier fokus hulle op boeke met 'n Christelike inslag. Briewe van Milliput deur Fanny Viljoen is die eerste kinderboek wat onder hierdie druknaam verskyn. Nou Milliput is 'n skerpsinnige en wel pittige hoendertjie van Bloemfontein en sy skryf briewe vir ene liefsteling. En in hierdie briewe vertel sy stories van die twee mensekinders met wie sy huis met wie sy 'n huis deel. Nou hierdie stories is vol pitkos. Dit is perfek vir die kleintjies. Daar's 'n klein teksversie by, daar's 'n kort gebedjie by. Daar selfs hier en daar 'n aktiwiteit vir die kinders. So, gaan kyk uit vir briewe van Milliput deur Fanny Viljoen. Laaste op my lys, maar beslis nie die minste nie, is die langverwagte Vaandeldraers deur Wendy Martens. Dit word ook gelyktydig in Engels uitgegee as Torchbearers. Nou, hierdie besonderse reeks bevat die verhale van 12 vrouens wat 100% verdien om gevier te word. Dis vrouens wat almal van ons sal en moet inspireer. Ingrid Jonker, Caster Semenya, self Freshly Ground soos Zulani, en onbesonge helde soos Suna Venter, die journalistie wat 'n paar jaar gelede oorlede is, word in hierdie vier boeke vereer. Dit is kunswerke, en Lentjie Brand se illustrasies is kunswerke op hulle eie, so hierdie is verseker versamel items. Die boeke is geskik vir so 11+, maar as ek na my eie vriende se reaksie op hierdie boeke kyk, dink ek dis 'n moed vir
een en elke Suid-Afrikaner. Ek dink almal kan maar hierdie boeke nader hark en onder oë neem. Dit staan ook op my eie boekrak, so ek sal dit definitief aanbeveel as jy 'n dogter het, maar ja, koop het vir jou kind, jy sal nie spyt wees nie. Ek hoop jylle lees lekker, en onthou om te gaan kyk op LAPA se webwerf, ook op Penguin Random House se webwerf, en ook op klaskameraad.co.za. Al ons boeke is daar, en ek hoop jylle lees lekker.